Hoe gaan het met jou op hierdie lekker koue, lekker wintersoggend? Op hierdie lekker koue, lekker wintersoggend, nee. Want as hier soveel ouens kom met kortbroeke, moet het lekker wees. Nou, ek wil vanoggend een bietjie met jou kuier oor hierdie gedagte dat die Heilige Gees is ons raadsman. Wie van julle weet dat daar is iets soos goeie en slegte raad in die lewe? Toe ek bietjie jonger was, wou ek 'n kar gaan koop het en het was nog in die dag gewees waar ek toe ek die kar gaan uitkies, toe hoop ek my pa's daar, want my pa's 'n ou wat vir my goeie raad kon gee in hierdie oomblik. En ek is hier naby by die 3-ster garage en ek soek daar 'n Honda belaat uit. Tweedehandse motor gewees, omdat Honda's is mos die beste karre, ne? En terwyl ek die kontrak teken, wens ek het my pa het eers net die kar gesien, maar my pa bly in Rustenburg. En ek het net laag geteken en ek wou net so saam met die verkoopsman opstaan, nadat ek nou by hom 'n goeie raad ontvang het en die regte kar ontvang het, maar yes, my pa. En die volgende nou bel my pa. En my pa sê vir my, waar is jy? En ek sê, ek sit hier by die garage, ek het nou net geteken. Hy sê, ek is nou daar. Toe is my pa in Pretoria. En hy stop daar en hy klim uit en ek sê nee, hier staan die kar en hy loop so om en hy maak die deur so aan die linkerkant oop en hy kyk so en hy sê vir die verkoopsman, hierdie kar is gestamp. Dit was goeie raad gewees. En ek wil hê jy moet net gou saam met my kyk na 'n video, want die verkeerde raad kan baie keer ons baie kos. Kom ons kyk gou. So waar het jy al slegte raad in die lewe gekry? Daar is soveel opinies daar buite, ne? Maar dan is daar iets soos goeie raad. En ek wil vanoggend met jou kuier oor die feit dat daar is iets soos goddelike raad in jou lewe. En die Here wil, vir my en vir jou, wil hy goddelike raad gee. Die Here wat die hemel en die aarde geskape het, wil vir jou goeie raad gee. En as jy by hom kan goeie raad kry, sal jy dit nie wil hê nie. Ek bedoel, as Jacques Nienaber, nou wat nou daar afrig in Europa, ergens in Engeland of Ierland of iets, as hy vir jou sê, jou seun is nou die onder 13 spankaptein van die laerskool en jy het nou groot drome vir jou seun oor rugby en Jacques laat weet jou dat hy kan hierdie hele vakansie na hom toe kom. Hy sal hom so 'n bietjie help. Bro, wie van julle sal nie geld gaan leen vir die vliegtuigkaartjie nie? So dat hy hom kan help. Nee, net so, as die Here vir jou wil raad gee, sal jy nie daardie raad wil ontvang nie. Jy sien, die Here wil vir ons waarheid gee. Sy stem in ons lewe is waarheid. En hy wil vir my en jou help. En ek wil jou vanoggend aanmoedig, as jy hierso sit, dat jy nie jouself sal diskwalifiseer van die Here se stem in jou lewe, dat hy die een is wat jou wil help nie. Dat jy nie hierso sit en sê, maar ek weet nie of die Here my wil help nie. Ek weet nie of ek 'n persoon is wat goed genoeg is vir sy stem dalk nie. Ek wil jou vanoggend goeie nuus gee. Dat die Here wil vir jou die beste raad gee, sy waarheid gee. Maar die Here verstaan twee dinge wat jy nodig het in hierdie lewe. En as sy kind wil hy vir jou hierdie twee goed, die Heilige Gees wil kom en hierdie goed vir jou kom waar maak in jou lewe en wil hy, jy moet dit vat en jy moet stap daarmee. En dit is, hy wil jou help om die waarheid te verstaan oor jou identiteit. En hy wil vir jou goeie raad gee oor jou toekoms. Daar is 4 maniere hoe die Here vir ons
dit doen in ons lewe. En die eerste is, hy doen dit deur sy woord, hy doen dit deur mense, hy doen dit deur omstandighede, en hy doen dit deur die natuur somtyds. Toe ek op skool was, het ek nie my identiteit geken nie. Ek het nie my ware identiteit geken nie. As ek nou so terugdink, dink aan daai jare, jy weet, het ek self probeer hierdie identiteit ontdek en vir myself identiteit skep, en dis eintlik maar wat ek gedoen het. Jy weet, ek was 'n ouetjie gewees in die klas wat hoe verder ek gegaan het hier van wanneer jy eksamen skryf van ons graad 4, né? Want my toetse het goeie punte teruggebring en kort voor lang toe kom ek agter, my ouens sê ek is slim. Jy weet, die juffrou sê ek is slim, en ek onthou in een van die klasse, wiskunde klasse, ons altyd volgens jou punt het jy gesit, die ou wat die beste punt het, sit op hierdie eerste stoel, en dan sit die nommer 2, en so, en dit het 'n ding geword om in daai klas wil jy in die eerste stoel sit. En ek het alles gedoen om op daai stoel te sit. En ek het hierdie identiteit begin bou dat ek is slim, en dan kry jy 'n trofee en jy kry 'n boekprys en jy word uitgelig by een of ander gala aand en jy voel nogal iets en het raak deel van my identiteit. Graad 10 het ons daai dag gehad wat hulle jou vorentoe roep na skool en sê, hoor jy ouens, ons gaan bietjie uitdien hê vandag, is nou die atletiek seisoen is op pad en ons wil net so bietjie vinnige aflosspannetjie hê en ons wil net kyk wie gaan lank hardloop. En ek tree toe aan, en tot op daai stadium was ek altyd in die aflosspan die nommer 4 ou gewees. So bietjie hekkies ook gehardloop. So ek kon daarom goed redelik atletiek doen. En ek sak daarso in die onderwyser sê merke gereed gaan. Dit was nou nie vreeslike smaar storie, dit was maar net so kom ons hardloop. En toe ek by die wenpaal kom, ek terugkyk, is ek so 10-15 tree voor die ander. En toe is ek vinnig. Volgende 3 jaar breek ek alle rekords. En ek gaan universiteit toe met 'n sportbeurs. En nou is ek hierdie slim en vinnige ou, jy weet, en as 'n ou slim en vinnig op skool is, dan het jy nogal 'n identiteit wat jy kan bou met dit, né? Ek weet nou nie of dit met julle so werk nie, maar by ons tyd het dit, jy's so 'n bietjie van iemand. Maar iets anders het ook gebeur terwyl ek op skool was. Ek was in die koshuis gewees en saam met 'n klomp seuns in die koshuis gebeur al maar dinge en julle manne weet waarvan ek praat, né? En ek was hierdie tingerige ouetjie gewees en ek het die doopnaam gehad van Muskiet. So kan jy nou dink, ek is nou 'n Muskiet, maar ek is 'n slim en 'n vinnige Muskiet. En ek het my identiteit gebou rondom van hierdie konsepte in my lewe, en ek het universiteit ingegaan, en omdat ek nou so 'n bietjie van 'n brein gehad het, kon ek gaan studeer het, en die Here het my gehelp, en dit was maar moeilike eerste jaar gewees, dit was regtig moeilik, as jy hier sit en jy sukkel dalk op die oomblik, dis oké. Okay. En toe maak ek dit, en ek het 'n graad, en ek gaan werk in 'n beroep, en ek vat daai hele pakkie, nou het ek my graad ook by, weet, en nou word ek iemand genoem ook, en ek het hierdie identiteit. En die Here, hy is lief vir ons. Wie weet, hy is lief vir my. Jy weet, hy wil hê dat ons moet iets weet van hoe hy dink oor ons. En die Here kom op hierdie pad, waar ek net aan die gang is en ek is oké, okay, ek doen my ding en mense weet van my en party mense hou ook van my en ander ouens nie. En dis wie ek is. En die Here kom en hy is te lief vir my en hy kom bring vir my die waarheid oor wie ek is. En daar is soveel geleenthede wat die Here dit kom doen het, maar ek dink aan hierdie een skrif wat die Here kom oopbreek, wat Heilige Gees kom en kom wys vir my binne in dit, wat is die waarheid van wie ek is. En ek wil saam met jou lees, Efesiërs 1 vers 5, waar daar staan, omdat hy ons lief het. Sê bietjie, die Here het my lief. Het hy ons al voor die wêreld gemaak is, uitgekies om syne te wees en onberispelik in liefde voor sy aangesig te lewe. Die Here wil hê dat ek hom moet ken, die Here wil hê dat jy hom moet ken, die Here wil hê jy moet weet dat hy jou gekies, hy het jou syne gemaak en hy wil hê jy moet voor hom leef soos wat 'n kind voor sy pa leef. Dis die plek wat hy het, maar dis ook wat hy jou noem. Jy's myne. Jy by jou naam geroep, jy's my kind. My ou ma was my so goeie voorbeeld van iemand wat die Here ontdek het op 'n unieke manier rondom hierdie ding dat die Heilige Gees kom en dan gebruik hy in ons lewe omstandighede en die woord en mense om iets oop te breek waar ons vlak waar ons nog nie by uitgekom het nie.
My ma die Here ontdek so net so oor die ouderdom van 40. Hy was so middel 80s gewees en ek en my ma het so lekker saam gejourney daai tyd en sy was so lief vir die Here en passievol en betrokke by klomp goeders en ek dink 15, 20 jaar later kom sy terug van een of ander kamp of 'n vrouedag of ergenste waar hulle bedien was. En alhoewel my ma deel was van kerk, was sy op 'n besondere manier was sy bedien gewees. En my ma kom terug van daai oomblik af en sy kom in die huis en sy roep ons by mekaar en sy deel met ons iets baie spesiaal en sy sê: "My naam wat my pa vir my gegee het, want my pa wou 'n seun gehad het in die huis, ek dink sy was die vierde dogter gewees, het hulle haar gedoop Stefanus Josephus. En die Here het met my ma gepraat, en die Here het vir hierdie ding kom oopbreek van kunskap, en sy het hierdie ding ontvang van wie sy werklik is, en dat dit was God, haar vader, se plan gewees, dat sy 'n vrou sal wees. Dat sy sy dogter sal wees. Ek bedoel, sy was my ma, hoe's daai? En sy gaan en sy verander haar naam en sy vat die naam wat die Here vir haar gee, dat sy is Stefanie Joannette. Sy hou haar voorletters. En sy het haar ID gaan verander by binnelandse sake. Vir myself was 'n ander skrif so amazing geweest wat die Here gebruik het deur mense. Weet, ek is so dankbaar vir die Here vir predikers, vir leraars, vir mense wat hulle lewe gee sodat ek en jy kan ons identiteit ontdek in die Here. En deur sy woord kom bedien die Here my een keer met hierdie skrif wat ons baie keer vir jou voorhou, maar dis vir my so 'n besondere skrif wat sê 2 Korintiërs 5:17. Daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk dit het alles nuut geword. En ek het besef dat daardie woorde wat Paulus in Romeine gebruik, dat toe Jesus aan die kruis sterf, en ek sterf saam met hom aan die kruis, toe het die ou Adam gesterf, toe is hy afgelê daar. En toe Christus opgestaan het, was daar 'n nuwe geboorte wat in my lewe plaasgevind het, en die geesmens, die ware mens, is gebore in die laaste Adam Christus, en nou is ek ten volle 'n kind van God. Daai waarheid is die Heilige Gees kom breek om oop in ons lewe, sodat ek en jy kan wees 100% die kind van God wat hy bedoel het. My wêreld het letterlik geskuif, soos wat die Here gekom het en deur sy woord het hy waarheid in my lewe kom bedien. En mag jy iemand wees wat al hoe meer deur die werk en die bediening van sy kerk ontdek wat die Here sê, en nie soos ek blys loop in jou lewe waar ek in twee bene gestaan het. Ek het so bietjie in die ou lewe geleef, maar ek het in die nuwe ook gewees, en ek was baie keer hier en baie keer voel ek is hier, maar God wil hê dat ons totaal sal weet dat ek is net in Christus, en dat ek sal glo wat hy sê, en die Heilige Gees wat saam met my stap elke dag, saam met my en jou wil hê dat ek en jy daai waarheid sal heeltyd bly ontdek en by hoor by hom, en soos wat ek en jy journey deur die woord, en soos wat ons betrokke is by 'n groep, en soos wat ons in 'n belegging tyd investeer om op 'n Saterdag of op 'n Woensdag aand uit te kom en deel te wees van dit wat ons toelaat dat die Heilige Gees kom om jou te bedien op 'n unieke manier, sodat jy hierdie twee goed in jou lewe sal vasmaak: wie is ek en waarheen is die Here met my op pad. Dat ek nie net sal besig wees om te oorleef en om te werk en om geld te verdien en my kinders deur die skool te help en my fokus is op 'n plek wat goed is, maar is dit deel van God se groot plan in jou lewe om te sien dat deur jou werk, deur jou familielewe, deur jou huwelik, deur jou gesin, deur jou betrokkenheid by gemeentelewe, is die Here besig om jou hele lewe te rig in 'n rigting waar hy en sy heerlikheid in die wêreld afgedruk word. Sien, toe Jesus gekom het in hierdie oomblik waar hy gesê het in Johannes 14 vers 16 en ek sal die Vader vra. Hy sê iets ouens wat so, ek gaan vir Dad vra. En hy sal vir julle ander raadgewer stuur. Ou vertaling, ander trooster stuur. In die Engels, counselor.
Stuur hom altyd by julle te wees. Dit is die gees van die waarheid. Die wêreld is nie in staat om hom te ontvang nie, omdat hy hom nie sien of ken nie, maar julle ken hom egter, omdat hy by julle bly en in julle sal woon. Heilige Gees is in jou, is by jou. Hy is God se stem in jou. Dan sê hy in vers 26, en wanneer die raadgever die Heilige Gees kom, wat die Vader in my naam sal stuur, dan sal hy julle in alle opsigte, elke opsig in jou lewe, sal hy jou onderrig, sal hy jou leer, sal hy jou vat soos 'n coach, sal hy jou vat soos 'n mentor, sal hy jou vat soos jou pa, en hy sal jou wil help om te verstaan hoe werk dinge. Werk jou lewe. Wat wil hy hê? Wat is hy volgende tree? Wat wil hy nie hê nie? Wat is 'n nee? En hy sê nie altyd hoekom nie, want hy weet wat is die beste vir jou. Maar hy wil hê jy moet bewus wees van sy teenwoordigheid hier binne in jou. Altyd, elke oomblik. Jy weet, daar's baie mense wat die Here gebruik in ons lewe wat ons bless. Ek bedoel, jy so iemand in jou lewe? Wat 'n blessing is vir jou? Nou daai mense in jou lewe is nou en dan kan jy by hulle uitkom. Nou en dan kan jy met hulle te doen hê. En hulle is nie altyd daar nie. Maar Jesus kom en hy gee vir ons die grootste geskenk van die Nuwe Testament en dit is die Heilige Gees, die een wat soos hy is, maar wat by jou kan wees elke oomblik altyd hier in jou binnekant en hy fellowship met jou gees. En vanuit jou gees uit leef jy deur jou siel en deur jou liggaam. Jy sien, hy wil jou onderrig en jou leer en wat jy moet weet en nog 'n woord wat jy sien wanneer ons kyk na hy sal vir jou ander trooster of hy sal vir jou ander raadgewer stuur. As ons na die Engelse vertaling kyk, dan staan daar He will give you another counselor, a helper, an advocate, a strengthener. Nou die woordjie advocate hou ek van, want wanneer iemand 'n advocate is van iets, dan beteken dat daai iemand nie advokaat nie, daai persoon is 'n champion van 'n cause. En die Heilige Gees is die champion of your cause. Hy is die champion van jou lewe, hy is die champion van wie jy is en wat God se plan en doel en se pad met jou lewe is. Hy wil seker maak dat jy dit voorgehou word in jou lewe. Dat jy nie onseker is nie. Jy sien, 'n champion is iemand wat vir 'n saak opstaan, soos 'n Mahatma Gandhi, soos 'n Nelson Mandela. Is iemand wat hy champion is. As jy dink aan die politieke stelsel, daar's mense wat toegewy is om een persoon na vore te bring en daai persoon, die persoon te maak vir wie jy moet stem. Hulle noem hom dis 'n champion of a cause. As jy 'n sterk sportman het of jy 'n sterk akteur, ek bedoel George Clooney, is hy nie soos 'n champion vir Nespray of Nescafe, wat is daai koffie? Ek drink dit nie. Nespresso. George Clooney is so iets soos daai, as jy hom sien, dan sien jy Nespresso. Nespresso. Die Heilige Gees is die een wat jou help om te besef dat wanneer jy jou saak uitgemaak het met die Here, dat jy sal weet dat vir God maak jy saak. En dat God het meer as dit dat jy vir hom saak maak, maar jy het nou 'n saak wat hy wil hê jy moet maak. En dat jy deur jou lewe sal weet dat God is deel van my lewe, want hy is so invested in my, uit my so purposefully voorberei. Met wie ek is en waarheen ek op pad is. En sy raad, wat hy kom gee oor ons toekoms. Wie van julle het raad nodig oor jou toekoms? Hey, dis die tweede ding in ons lewe wat ek dink, weet wanneer ons 'n bietjie kyk na die pad vorentoe, dan moet ons weet, dis die Here wat my gaan help. Sê bietjie saam met my. Die Heilige Gees is my raadsman. En ek omgee my raad deur die woord, deur die waarheid. Ek omgee dit deur omstandighede, ek omgee dit deur mense, ek omgee dit deur die natuur.
En ek is seker dat in jou lewe het jy al baie keer dit beleef, dat jy kom op 'n plek waar jy onseker is, watter pad moet ek nou vat, moet ek nou links gaan of regs gaan, of jy so pad ergens heen en dan dink jy jy moet afdraai hierso. Gebeur baie in my lewe, laat ons is op pad ergens heen en dan sê Adel, kan ons gou hier afdraai na die antieke winkel toe. Deel het al daar jou kinders ook, papa, kan ons net gou hier stop by hierdie shop. Toe my kinders jonk was, was het Reggie's gewees, ek weet nie wat is het nou nie. My seun het baie gehou van die game shop. Sy papa, kan ons net gou by die GameStop shop. Die Here het in ons lewe ons al op 'n paar plekke gehad waar ons ervaar dat die Here wil 'n verandering bring. En wanneer die Here 'n verandering in ons lewe bring, dan is dit met 'n baie spesifieke plan. Wat hy sien, maar ons sien dit nie altyd nie. Paulus, hulle was in so'n situasie, Paulus en Lukas en die ouens wat saam met hulle was, was op hulle tweede sendingreis gewees. En op hierdie tweede sendingreis is hulle hier van Galasië af, is hulle op pad, en is op pad na Asië toe. En daar staan dat hulle wou na Bithynië toe gegaan het. En iets het gebeur op daai pad wat hulle 'n plan gehad het waarheen hulle op pad was om die goeie nuus te bring. En ek lees graag vir jou Handelinge 16 vers 7. Wat die Heilige Gees doen hier. Daar staan toe hulle naby Misie kom, het hulle Bithynië toe probeer gaan. Maar die Gees van Jesus het hulle nie toegelaat nie. Nou hulle sê nie wat het gebeur nie, maar die ons glo dat omstandighede die plaas van wat soos hulle gestop het. Daar het Paulus in die nag 'n visioen gehad en hy het 'n Macedoniese man gesien wat hom staan en smeek en sê, kom oor na Macedonië toe en kom help ons. En nadat Paulus die visioen gesien het, het ons onmiddellik Macedonië toe vertrek, omdat ons tot die oortuiging gekom het dat God ons geroep het om die evangelie daar te verkondig. Nou die storie is hier, dat God gebruik omstandighede op hierdie reis van hulle, en hy geef vir hom 'n droom of 'n visioen, en hy bring hierdie ervaring oor, waar oortuig raak, die Heilige Gees praat met ons, en die Heilige Gees wil hê, ons moet Macedonië toe gaan. En die uitkoms hiervan is, dat toe hulle gehoorsaam is en hulle gaan, toe beland hulle in Filippi, en hulle plant in Filippi een gemeente. Dit was die plan van die Here, het hulle gemeente daar plan. Een gemeente wat vir Paulus so ondersteunende gemeente sou wees. Dit sou die gemeente wees wat vir hom so vreugde in sy lewe gebring het. Een bemoedigende gemeente, as jy deur die boek van Filippense gaan lees. Jy al iemand gevra in jou lewe om saam met jou te bid vir iets wat jy wonder of vir die Here is wat dit vir jou sê? Ek het baie keer ervaring, dat mense kom en sê, hoor die bid saam met my, ek ervaar die Here sê hierdie of daardie. In ons lewe was het so, in die 90's in Pretoria, in daai stadium het ek gewerk hier so by die universiteit, en ons was betrokke by 'n kerk gewees, en ons was by 'n leiersbijeenkoms. Ons was so in 'n huis gewees, en iemand het vir my 'n woord kom gee, en op daai stadium was ek 'n docent by die universiteit, maar lang terug het die Here in my hart net iets kom sit vir bediening, en 'n persoon sonder my uit, en sê vir my, ek het 'n woord vir jou, en ek ervaar die Here sê, hy roep jou as 'n herder vir sy mense. So laat 90's. En ek het hierdie woord gevat, en ek het gestap met hierdie woord, en gesê, Here, wat sê u vir my? En vir die volgende 10 jaar het ek met hierdie woord gestap. En sê, Here, praat met my, dit is eintlik so, bietjie korter as 10 jaar, en ek het aangehou my beroep by die universiteit, ek het aangehou betrokke wees in die gemeente, ek en my vroukie, is op verskeie spanne gedien, maar ek het myself in spasie gesit, waar ek toegelaat het, dat die Here werk met ons, dat ons verder sterk word in die werk binnen gemeente in verskeie areas, maar ek kon nooit die sprong maak van, die Here dit gesê, so kom ons gaan doen nou dit nie, en ek het nooit die oortuiging gevoel daarvan nie. Onderwaar het ek 'n paar uitnodigings gehad vir mense wat sê, maar hoekom doen jy dit nie? Maar nooit dit gehad nie. En 7 jaar later, spesifiek op hierdie naweek, gister is dit hierdie naweek, 17 jaar terug nou, daai tyd 7 jaar, gaan ons na Rustenburg toe, en toe ons in Rustenburg is by familie saamtrek daai naweek, want is die naweek waarop een van my familielede verjaar,
Toe het ons 'n belewenis gelyktydig, ek en Adel, hoe die Heilige Gees ons oortuig in daardie omstandighede waar ons was, in daardie huis, daar was iets gewees wat ons gesien het en beleef het, en apart sien ons dit en die Here praat met ons al twee, en ons al twee beleef dat die Here sê vir ons, kom na Rustenburg toe, kom maak julle kinders groot in hierdie dorp. Jesus, dit was soos een... Nou, as jy die geskiedenis ken, dat ek het op daai stadium net 'n nuwe departement al plant by die universiteit, en ek was nogal besig met 'n paar goeders, en ding het mooi geloop vir my. Het ons die Here duidelik gehoor, en ons was so seker in ons hart, en ons los alles, en ons stap eindelijk uit ons beroep uit op daai stadium, gaan Rustenburg toe, en raak deel van 'n familiebesigheid, en het is so amazing gewees, op daai stadium vir ons, was opgewonde gewees, en raak betrokke, en ons begin moontlikhede sien in hierdie besigheid, ek kan ons nou in die besigheid wees, saam met my pa en my familie, en ek kan by die kerk betrokke wees, en ons was by die kerk betrokke, en ons word toe later leiers in die gemeente waarby ons is, en ons gaan aan met ons lewe, en 5 jaar in daai reis in, toe gebeur daar oomblik waar ons gemeenteleier skuif na ander land toe, word daar geplaas en ewe skielik daar 'n leierskapkrisis en almal begin te bid en in ons leierskap, ons is 7-8 mense op die span en die Here praat met my in my binnekamer, praat hy met my en hy gee vir my die skrif Joshua 1 vers 9 en die Here sê vir my, dis nou die tyd. En ek glo my hele hart, die Here het my gepraat, maar ek sê, Here, as jy met my gepraat het, as ek hierdie tree gee, wil ek bevestiging hê. En ek sê vir niemand nie. Ek gaan vra nie, wat sê julle? Ek sê vir niemand nie. En een oggend het ek geleentheid om by skool te gaan bedien, en gaan bedien by die skool, en ek stap uit die personeelkamer uit, ek het die personeel bedien, en toe ek uitstap, toe kom jy van die onderwijseres na my toe, sê, kan ek gaan met jou praat? Sê, ja, ek ken haar toe, ek weet wie sy is, en sy vat my een kant, sy sê, ek weet nie hoe kom nie, maar vanoggend, voordat ek hier nou toe gekom het, die Heer het my woord gegeef vir jou, en die Heer het my gesê, ek moet vir jou lees, Joshua 1 vers 9, wie weet nie, dat dit is 'n bevestiging, 3 maande later word ek toe ingeseen, as die pastor van die gemeente, en die gemeente, die pastor wat my inseen, bedien daai oggend uit Joshua 1 vers 9. Nou as jy ingeseen word vir die eerste keer in jou lewe as 'n gemeenteleier en dit gebeur op so 'n oggend terwyl jy daar sit en Here, dit was die Here is ons raadsman. Hy wil hê jy moet in waarheid moet jy stap. Nie op die leuns van die wêreld, nie op goeie idees van die wêreld, nie op al die opinies van die wêreld nie, dat jy presies by die Here sal hoor. Dit het vir my 10 jaar gevat, en toe nog 'n paar jaar, en om in daai plek te wees, waar Spreuke praat daarvan, hy sê, baie planne is in 'n man se hart, baie planne is in ons hart, ne? Oor ons werk, ons kinders, ons lewe en goeders, maar die raad van die Here, die sal bly staan, sal bly staan. En jy kan seker wees, as jy die Here soek, sal die Here vir jou antwoorde gee, en dis die Heilige Gees in jou lewe, wat so getrou wil wees, en wat vir jou wil die raad gee, van die Here, in jou lewe. Die Here gebruik ook mense in ons lewe, en baie keer gebruik die Here mense in ons lewe, en ek wil Adel vra om vorentoe te kom, en net met julle iets te kom deel, wat in ons lewe gebeur het, want die Here gebruik mense in ons lewe, en dis nie altyd lekker as die Here deur mense met ons praat nie. Ons is nou so 32 jaar getroud, en 30 jaar terug is ons in 'n klein gemeentekie in Warmbad. Ons is deel van gemeentelewe, ons is by die leierskap betrokke, en ons is lekker jonk getroud. En so 'n paar maande in ons journey daar, kom 'n leierspaar na ons toe, en hulle sê vir ons, ons kom agter, julle twee praat nie mooi met mekaar nie. En dis mos nie lekker vir ons, vir mens, om dit te hoor nie. Nou, en baie keer luister ons nie, maar ons het op daai stadium besluit, ons gaan dit na die Here toe vat. En daar was waarheid daarin. En vandag as ons terugkyk, is ek so dankbaar dat ons die inspraak van mense toegelaat het, dat daar, al maak dit seer, al krap dit,
het ons geluister, dit na die Here toegevat en toegelaat dat hy daarmee kon werk. En ja, as ons terugkyk, is ons so dankbaar dat ons wel geluister het en dat ons die inspraak van mense, daai raad wat God vir ons wou gee deur mense, gevat het. Dankie, Adel. Want het is so dat wanneer mense iets, as die Here deur mense werk partykeer, en vooral in gemeente lewe, jy weet, dat ons nie sal offense vat nie. Maar dat ons sal hoor, wat sê die Here? Is dit die Here dalk wat hy praat? Al voel dit seer. Weet dat ons by die Here dit sal toets. Want die Here het net vir ons goed in gedagte. En dat ons sal hoor, dat dit is nie deur die persoon, dis nie die persoon nie, dis dalk die Here wat met my praat. Kom die musiekspan vra om vorentoe te kom. Wanneer die Here met ons praat, en wanneer die Here vir ons raad gee, die pad wat die Here vir my en vir jou het, hy beloof nie vir ons Ethiopia nie. Hy beloof nie vir ons dat het altyd gemakkelijk gaan wees nie. Of dat het lekker gaan wees nie. Maar die een ding van die pad van die Here, is dat het is die plek waar jy die meeste vreugde en vrede in jou hart sal hê. Dis die plek waar jy so rykdom sal beleef. Want jy is besig om te leef vanuit die plek uit wat jy geskape is. Jy is 4x4 wat gemaak is om in die berge te ry, nie om elke dag Sandton toe te ry nie. Jy is 'n Ferrari wat gemaak is om op die Formule 1 baan te ry en nie in die berg te ry nie. Wanneer jy die Here se raad volg in jou lewe, sal jy al hoe meer agterkom wat is die leuns in jou lewe wat jy probeer terughou? Wat is die onwaarhede? Wat is die valshede? Wat is die plekke wat ek gekies het om op te stap? Wat is die afdraaipaaie wat ek gekies het? En die Here bring ons altyd terug na die pad wat hy vir ons het, die pad van blessing, die pad van oorwinningslewe. Die pad van die koninkryk, die pad wat God se heerlikheid laat skyn deur jou lewe, net daar waar jy funksioneer, binne in jou huis, binne in jou huwelik, binne in jou werksplek, langs die sportveld, in elke area waar jy is die Here besig om dit te doen deur die Heilige Gees wat in jou lewe vir jou wil raad gee. Ek wil graag afsluit met hierdie storieetjie. In 2019, die Here skuif ons uit daai situasie in Rustenburg, ons het 5 jaar gedien daar. Hy skuif ons om 'n gemeente te plant in Pretoria. En ons is Pretoria toe gekom, ons het getrek, ons het alles opgegee, ons het alles wat ons gehad het ingesit in die situasie. En ons kom hierso, ons is 'n jaar in 'n proses van nuwe gemeente plant en ons kom op 'n plek waar ons het niks meer om te gee nie en ons baie uitdaging in ons lewe en die grootste uitdaging was finansies gewees en ons het net, dit was net die einde. En ons het in hierdie bijeenkomsie gesit en ons het, daar was gesels en goeders, maar ek het uitgestap en ek het ergens in die veld gaan sit en ek het net besef, ek ervaar nie antwoorde nie. En ek het nie meer geweet, wat doen ons nie, want ons het alles gegee. En ons is oortuig, die Here het met ons gepraat, lang terug. En ek sit daar onder die boom en ek het so op 'n klip gesit. En ek het niks gehad om mee te sê vir myself of vir die Here nie. My gedagtes was op. En 2 meter voor my in die veld sien ek hierso is 'n droë stuk hout, net so 'n stukkie hout. En ek sien die stuk hout raak. En ek kyk so vir die hout en ek sê, Here, dit is hoe ek voel, soos daai droë stuk hout. Ek is droog, ek is klaar, daar's niks meer wat jy kan doen nie. En die Here praat met my en hy sê vir my, maar hy kan nog brand. Het was nie die antwoord wat ek verwag het nie. Daar is nog iets wat jy kan doen. En die Here het geweet, dat 6 maande later, sal hy ons gebruik, om 2 gemeentes, deur COVID te vat, vir die volgende 2 jaar. Ons het nie weggestap nie, ons het gebly in die situasie, ons het deur het gegaan. Die Here is so getrou, en soos vanoggend ek vir ons hier voor jou staan, is dit met so incredible dankbaarheid vir goddelike raad. Dalk sit jy hier vanoggend en jy mis goddelike inspraak in jou lewe.
Jy het nodig om die Here se stem te hoor in jou lewe. En ek wil net vir jou sê, die Here is lief vir jou. Hy is so lief vir jou. Hy is die champion van jou lewe. Hy wil vir jou die beste raad gee. So ek wil jou uitnooi vir gebed. So jy volgende die sit en jy het iets nodig van die Here. Jy het 'n antwoord nodig. Jy het 'n deurbraak nodig. Is 'n plek waar jy nie weet wat om te doen nie. Wil ek jou nooi om vorentoe te kom in 'n tyd van bediening. Staan asseblief almal saam met ons.